Record en dan kan ons vir al die mense wat nog wil kyk môre ook die replay stuur. Nou weer eens net baie welkom. Ek is so bly jy is hierso vanaand. Nou in Suid-Afrika is baie huise onder geweldige druk, nê? Nee? Spesifiek finansiële druk, want die lewenskostes gaan op en op en op, maar ons inkomstes bly min of meer dieselfde. Ek het met 'n vroutjie gepraat eergister en sy sê vir my net, ek het 2 jaar laas 'n verhoging gehad. 2 jaar laas 'n verhoging gehad. Maar die lewensonkoste, soos ek sê, bly net opgaan. Ek meen, kyk die dieselpryse. En weet julle wat gebeur? Dit plaas baie druk op ons gesinne. En dit veroorsaak dat ons ons kinders beperk en dis 'n siklus wat ons baie graag wil breek. Nou daai absolute spanning van daar is nie genoeg geld in my bankrekening nie en ek moet nog 'n klomp goed betaal en ek kan dit nie bekostig nie. Wie van julle ken daai spanning? As jy daai spanning ken, nê, stuur net gou-gou vir my 'n thumbs up hierso. Op jou dashboard kan jy daarso vir ons wys. OK. So jy's hier vanaand want jy ken daai absolute benoude gevoel van ek het nie genoeg geld in my bankrekening nie en ek weet nie hoe gaan ek hier uitkom nie en maandeinde is baie ver. Nou in my geval onthou ek, ek sê dit baie keer, daai laaste week voor maandeinde, dan is die bakkie, daar's nie diesel nie en jy ry op fumes, nê? Jy weet nie hoe kom jy van punt A na punt B nie. Jy druk dit tot jy kan, want jy dink die bakkie gaan nou enige oomblik met my gaan staan. So dis daai tipe stres waarvan ek praat en ons gaan vanaand vir jou 'n oplossing wys vir daai probleem. Nou baie mense voel absoluut vasgevang in hulle situasies. Ek was een van hulle. Ek het gewerk vir R15 000 'n maand en ek kon letterlik nie sien hoe gaan ek daar uitkom, hoe gaan ek daar verbykom nie. So wanneer jy so vasgevang is, daar's twee tekorte. Die eerste ene is tyd, want jy werk van vroegoggend miskien tot laatmiddag, laat aand. So jy het nie meer tyd om nog 'n werk te vat nie. Jy's moeg, soms selfs moedeloos. Dis amper of jy jou vreugde verloor, want dit voel of jy werk en jy werk en jy werk, maar jy kom net nooit voor nie. En dan die tweede ding is natuurlik geld. Want weer eens, jy maak geld, maar dis net nooit genoeg nie. En wanneer jy in daai siklus vasgevang is, dan pak daar so moedeloosheid vir jou beet. En ek kan 'n boek skryf oor dit, want ek was vir baie jare vasgevang in dit. My grootste vrees was dat ek vir ewig gaan werk vir net R15 000 'n maand en nooit ooit meer as dit gaan verdien nie en ek het 'n uitweg gesoek. So hoe breek jy daai siklus van tekort? Wat doen jy om daai siklus te breek? Nou, as jy dalk nou in 'n situasie sit waar jy in 'n loopbaan is wat jy moet daar wees, daar is nie 'n ander uitweg nie. Jy moet elke dag opdaag, jy moet jou bes te gee. En maar jy voel, help my net asseblief. Help my net asseblief, want ek kan nie so aangaan vir ewig nie. Dan wil ek gou vanaand vir jou sê, jy is op die regte plek. Want vanaand gaan ons vir jou 'n wonderlike plan wys wat meer as 8000 ander Suid-Afrikaners gebruik. So die oplossing vir daai probleem is eintlik baie maklik en eenvoudig. Dis net dat ons dit nog nie geweet het voorheen nie. Nou weet ons dit. Jy kan skuif van moeg en moedeloos tot by oorwinning en jy kan dit doen in 'n baie kort tyd as jy regtig hard werk daaraan. Jy het dit klaar in jou hand. Dis die oplossing is op jou selfoon. Almal van ons het daai selfoon. Toe ek hierdie man se gesig sien, nê, toe dink ek dis omtrent hoe ek gevoel het die eerste keer toe ek my eerste selfoon aanlyn inkomste verdien het. Dis presies hoe ek gelyk het toe ek my eerste proof of payment gekry het. So ek moes net vir julle hierdie opsit. Nou, hoor gou-gou hoe interessant is hierdie. Michelle, wat ons mentor is, het nou die dag vir ons 'n video gemaak in die klaskamer wat sy gesê het, "The wave is here. The wave is here. The global e-learning and digital product economy is busy exploding." Wat beteken dit? Kyk gou-gou hierdie syfers saam met my. 420 biljoen dollar in 2026. Dis hierdie jaar. Dis die markgrootte van die globale e-learning industrie waarin ons is, nê? Nee? Dis verskriklik baie geld. So dis die hoeveelheid geld wat gaan sirkuleer hierdie jaar in hierdie industrie wêreldwyd. Maar kyk hoe interessant is dit. Teen 2030, net 4 jaar van nou af, gaan dit 'n 1.2 triljoen dollar wees. Hy gaan meer as verdubbel in die volgende 4 jaar. Hoekom? Want dis die toekoms en dis makliker. vir mense. Dis die uitweg. So al hoe meer families koop nou digitale produkte aanlyn as ooit voorheen in die geskiedenis. So dis die regte tyd vir enige familie om nou betrokke te raak hierby, want dis 'n oplossing wat onbeskryflik is. So wat is dit basies? Dis 'n digitale goedere ekonomiese ontploffing, nê? Nee? En almal is op hulle selfone of op 'n selfoon of 'n tablet of 'n rekenaar besig. So kom ons kyk gou-gou, wat is digitale produkte? Gaan gou vir jou lysie maak en al daai goed kan jy op jou selfoon kry. Dis e-books en PDF's. Dis digitale kuns en ontwerpe. Dis templates en tools, dis sagte ware, dis apps en dis aanlyn kursusse en werkswinkels. Dis al die digitale produkte wat 'n mens beskikbaar kan hê. Jy kan alles van jou selfoon af kan jy kry. Jy het dit in jou hand. Kom ons gee gou vir jou 'n paar voorbeelde. Spotify is waar jy nou musiek luister. Ons gaan binnekort nie meer CD's koop nie. Dis besig om uit te faseer. Dis baie makliker. Jy vat nou net jou foon en alles is op jou foon, nê? Nee? Dis soos one-stop shopping. Jou YouTube waar jy leer en ontspan is op jou foon. Canva wat jy produkte mee kan skep, wat jy designs mee kan doen, is op jou foon. Google Drive, Google Maps, ons kan nie meer bestuur sonder dit nie. Jou banking app, ons kan nie survive sonder daai banking app nie. Die bank wil nie meer hê jy moet inkom nie, jy moet nou jou foon gebruik. En dan ChatGPT, Grok en Siri is AI wat ons almal op ons fone gebruik. So jy het dit in jou hand en dis wat jy gebruik om jou lewe makliker te maak. So selfone het die hoofrol oorgeneem nou vandag. Jy skep, jy bemark, jy verkoop, jy doen alles van jou selfoon af. Jou banking, alles gebeur daar en dis eintlik so gemaklik en gerieflik, nê? Voor COVID was jou selfoon net 'n opsie gewees. Maar nou is jou selfoon 'n moet. Jy kan nie meer sonder dit oorleef nie. En die wat nou leer hoe om hulle selfoon te gebruik vir inkomste, hulle lewens verander radikaal. En dis nou die regte tyd om te begin, want nou is daai golf besig om te eskaleer. En teen in die volgende 4 jaar, as jy betrokke is in hierdie industrie, dan gaan jy geweldige groei sien en jy gaan geweldige inkomste kan genereer. En ons gaan nou vir jou wys hoekom. So ons bemark 'n dollarproduk reg oor die wêreld, hier in Suid-Afrika en reg oor die wêreld, maar ons is 8000 Suid-Afrikaners wat dit doen. En ons gebruik hierdie geleentheid om finansiëel vry te kom. So kyk gou, vandag is 1 dollar R16.36. Dis wat lekker is van om in dollar te verdien, want die dollar is altyd sterk. Julle, ek kan nie vir julle verduidelik hoe lekker is dit nie. Nou, hier is die interessante ding, voordat ons verder gaan en voordat jy dan dink, oh my word, hierdie lyk moeilik. Daar's twee goed waaroor jy bekommerd gaan wees, ek weet, want almal sê dit altyd. Nommer 1, jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy gaan hulle nie soek nie, so jy kan maar ontspan. En nommer 2, jy hoef nie jou gesig te wys nie. Ek het vanmiddag 'n dame wat graag wou inskakel en sê, asseblief sê vir my ek moenie my gesig wys nie. Toe sê ek, jy's veilig, jy hoef nie. So, hoe verdien jy R30 000 'n maand en meer met 'n digitale produk? Steek gou net vir my jou hand op of gee gou vir my 'n thumbs up. Wat sal jy kan doen of sal jy happy wees met 'n ekstra R30 000 'n maand? Wie van julle sal gemaklik voel met dit? Wie van julle sal voel ek sal my gesin regtig kan help met 'n ekstra R30 000 'n maand? Kyk al hierdie hande wat op is. Jenny, Chanel, Nita. Okay. Nou, hoe doen jy dit? As jy 6 kliënte het wat elkeen by jou 'n $300 digitale produk koop, 6 kliënte, maar want $300 is amper R5000, dan het jy R30 000 gemaak. There you go. Jy het R30 000 gemaak. Waar kry jy daai 6 kliënte? Jy hoef hulle nie te soek nie, hulle sal na jou toe kom. En jy gaan leer hoe om hulle te trek na jou toe en dis geweldig interessant. Ons gaan nou vir jou wys. So jy het net 3 goed nodig om hierdie te doen. Jy het 'n selfoon nodig, Wi-Fi en 'n rekenaar. Al wat jy nodig het. En meeste van die tyd, hier kom die lekker deel, gaan jy van jou selfoon af werk en hy is mos nou altyd in jou hand. So nou beteken dit jy kan van enige plek af werk. Jy dra letterlik jou inkomste in jou sak, jou content, jou kommunikasie, jou verkope, jou website, jou banking app, alles is op een plek. So julle, ek het vanoggend in die tuin gewerk. Ek het die heerlikste oggend gehad, want ek het 'n klomp plante geskuif en nuwe plante geplant en die heeltyd loop ek met my selfoon in my hand. Ek het 'n huge tuin, want ons bly op 'n klein stukkie plaas, en die heeltyd loop ek met my selfoon in my hand en ek verduidelik gou-gou vir Luke hulle waar om my plante in te druk, nê? Nee? Maar terwyl ek dit doen, werk ek. I mean, dis amazing. Jy kan die goed doen waarvan jy hou en jy kan van jou selfoon af werk. Dis jou eie besigheid, nê? Nee? Jy gaan nie vir 'n baas werk nie. This is your own business. Nou, vryheid omdat jy van enige plek af kan werk, soos ek vanoggend in die tuin. Imagine jy kan van die huis af tyd saam met die kinders spandeer en werk en geld verdien. Daai R30 000 wat ek nou van gepraat het. Imagine jy kan met vakansie gaan, op die strand lê. Ek het vanoggend met Retief Kirsten gepraat. Hulle is op die oomblik by die see met vakansie en hy is besig om inkomste te genereer terwyl hy met sy seentjies by die see kuier. Terwyl jy op 'n konstruksiesite besig is of by die werk besig is, kan jy hierdie doen, want jy kan van jou selfoon af ekstra geld verdien. Dit vat jou 15 minute hier, 20 minute daar, dis maklik. So, ek wil gou vir julle voorstel vanaand aan iemand baie baie spesiaal. Haar naam is Rashay van Brakel en kyk net hierdie mooi hondjie wat sy vashou. Ons gaan nou-nou vir haar vra, sy moet net vir ons vertel van hierdie hond wat sy daar vashou. Maar sy doen ook hierdie van haar selfoon af en ek wil gou vir haar vra om net vir ons haar storie te vertel, hoe dit gebeur in haar lewe. En as Rashay klaar haar storie vertel het, dan gaan ek vir jou dieper invat en nog dieper indelg in wat presies is dit wat jy gaan doen. Rashay, is jy hier? Hallo julle, kan julle my hoor? Hallo Rashay, ek kan jou duidelik hoor, gelukkig. Ja, ek is baie bly. Hallo julle. Hoe gaan dit met jou? Dis goed, goed. Die hondjie wat julle nou daar so sien in die prentjie lê hier so langs my en hy krol hier op sy bedjie, maar dis baie koud. Okay, en sê net eers gou vir ons, wat is sy naam? Sy naam is Theodor en ek weet dit klink soos 'n hoogs Engelse naam, maar ek noem hom Teddy vir kort, want hy lyk so bietjie soos 'n teddy. Ag, jene Rashay. Rashay, vir almal wat jou nie ken nie, nê, vertel net gou-gou vir ons jou storie. Wat het gebeur in jou lewe? Okay. Ek was by 'n dierekliniek gewees vir 'n paar jaar. Ek het daarso gewerk. Ek het onder 'n begin ontvangsdame en toe my laaste 2 jaar toe het ek daai dierekliniek bestuur. En ek het dit baie geniet. Ek het baie geleer, maar yes, julle, ek het my boude af gewerk. Ek het 7:30 in die oggend begin en partykeer het ek 7 uur, 8 uur, 9 uur by die huis aangekom. En ek was net so oorweldig geweest en ek was so moeg geweest na daai tyd. Dit het beter geraak toe ek bestuurder geword het. Ek nie meer naweke gewerk nie, maar sjoe, daai drukking en daai ratrace was net vir my baie aklig, want jy werk die hele dag en dan kom jy by die huis aan en dan is dit skottelgoed en dan is dit wasgoed en dan moet jy kos maak en jy voel jy het nie tyd vir jouself nie. So ek het letterlik myself verloor in daai paar jaar. Ek het nie meer geweet wie ek is nie. Die geld was baie goed geweest, don't get me wrong. Maar ek het net myself verloor en ek het dit getrade vir geld, as dit so sou maak. En toe het ek afgekom op hierdie digitale bemarking en ek was baie skepties geweest in die begin. Ek was rustig. Maar wat vir my so lekker was, is ek het 'n great mentor gehad wat vir my gewys het en gesê het, jy gaan met hierdie begin en jy gaan hierdie doen en jy gaan hierdie doen. En sy het my hand gevat deur hierdie hele program en vir my presies gewys wat om te doen en hoe werk alles. En van daar af het ek my werk bedank laas jaar Oktober en ek doen nou voltyds die digitale bemarking. Maar ek kan nie vir julle sê hoe lekker dit is vir my nie, want ek voel ek het weer my lewe teruggekry. Hoe as ek nou is? Ek is nou 27 jaar oud en ek voel ek kan nou weer my 20's geniet. Ek is nie heeltyd besig om te werk, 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 werk nie. En wat my so lekker is, ek maak dollars by die huis. Al wat ek hoef te doen is net my 5 stappe en ek gaan vir julle verduidelik wat daai 5 stappe is. Maar ek kan my tyd saam met my hondjie geniet. Ek kan doen net wat ek wil. As ek saam met 'n vriendin wil gaan koffie drink, kan ek, want jy werk op jou eie, jy werk in jou eie manier. So as jy besluit hierdie dag gaan ek werk, dan werk jy. As jy besluit, o, ek gaan 'n bietjie afvat, dan kan jy. Want dis wat dit so amazing maak. En die beste ding is ek hoef nie te antwoord. Vir 'n baas nie, want ek is nou my eie baas. Ek hoef nie te vra, "Hoor hierso, kan ek asseblief gou tandarts toe gaan, want ek moet gaan," nie. Ek kan self besluit wat ek wil doen en dit is vir my ongelooflik lekker en ek kan weer asemhaal. Ja, Rashay, ek dink so baie mense is vasgevang in daai werk van, jy sê 7:30 in die oggend en party aande het jy 8 uur, 9 uur eers by die huis gekom. Oh my word. Ja, en soos jy sê, jy verruil tyd vir geld, maar jy's heeltyd moeg. Jy werk, jy werk, jy werk. En dis die lewe vir baie mense. Ja, dit is, dit is. En ek dink die wat mens depressief maak as jy daar is, is jou salaris het 'n ceiling op, né? Nee? Ja, en jy voel jy kan nie verder as dit kom nie en jy voel, shucks, ek het nou hierdie werk en jy geniet dit en dit is vir jou lekker, maar jy is op daai stadium van, wat is volgende en wat kan ek nog doen? Dalk is daar mense wat hierso sit wat hulle salaris is nie goed genoeg nie, maar hulle geniet hulle werk en hulle soek 'n ekstra inkomste. Dalk is daar mense wat nie werk het nie, dalk is daar mense wat nie genoeg geld kry, soos ek nou gesê het nie, maar hierdie is 'n amazing geleentheid en dit het heeltemal my lewe verander en ek voel ek is so dankbaar dat ek met hierdie begin het. So Rashay, nou staan jy op wanneer jy wil, jy werk wanneer jy wil, jy's jou eie baas. Ja. Kom bietjie later op, ek moet dit erken, ek moet eerlik wees, maar dit is bietjie lekker. Ek kan dit indink, ek kan dit indink. Okay, Rashay, staan vas. Ek gaan nou weer vir jou nog vrae vra. Kom ons wys gou vir almal so klein bietjie verder hoe werk dit. So julle, hierdie is jou eie aanlyn winkel, né? Nee? Soos Rashay nou daar gesê het, dis jy's in beheer van dit. Jy werk nie vir 'n baas nie, jy werk nie vir 'n maatskappy nie. Jy het geen uitgawes nie. En dis jou eie besigheid, maar jy het nie 'n winkel, 'n kantoor of groot kapitaal nodig nie. Jy het jou selfoon nodig, jy het jou internet nodig, jy het 'n stelsel nodig en dit vorm jou besigheid. Nou imagine jy maak $900 met een transaksie in een dag deur 'n digitale produk te verkoop op 'n stelsel, nê? Nee? Dit is amper, ja, dis R15 000. Dis verskriklik baie geld in een dag met een transaksie. Nou, daai verligting van weeklikse kontantvloei in plaas van een salaris op maandeinde, julle, is onbeskryflik, want as hierdie sale deurkom op die 10de of die 11de of die 15de, lank voor maandeinde, het jy onmiddellik daai geld in jou bankrekening, dadelik. So mense koop nou aanlyn. COVID het mense gemaklik gemaak om digitaal te koop, want die hele wêreld het digitaal gegaan net daarna. Nou is jou inkomste nie meer beperk tot jou dorp nie. Jy bemark 'n digitale produk reg oor die wêreld. Op TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, net waar jy kies om dit te doen. En wat doen jy basies, nê? Nee? Nou, dis wat Rashay, as ek nou dink in terme van elke dag werk van 7:30 in die oggend tot laat in die aand, soos sy sê, tot party aande laat. Kom ons vra net gou-gou vir haar om te verduidelik daai vyf stappe wat jy volg elke dag. Hoe lyk jou werksdag nou, Rashay? Okay. So in plaas wat ek jaag het werk toe, en my werk gedoen, ete en dan laat by die huis aangekom het, doen ek nou net vyf eenvoudige stappe elke dag. En dit doen jy elke liewe dag en dit is foolproof. Enigiemand kan hierdie doen. En die eerste ding is, jy doen jou 90 dae sessies. So basies wat die 90 dae sessie is, is dit is 'n kort video wat vir jou 'n stukkie inspirasie gee vir die dag, 'n idee gee vir die dag en net jou 'n bietjie leiding gee vir die dag. En dan die tweede stappie is, jy moet begin met 'n skep jou inhoud. En inhoud kan wees soos 'n vorm van 'n video wat jy maak of dalk 'n advertensie of dalk net 'n fotootjie. En wat amazing is van hierdie is, jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Jy kan enigiets doen. Daar's baie mense wat Pinterest fotootjies vat en dan sit hulle op en dit lyk amazing. Daar's baie mense wat hulle gesigte wys. Ek wys nou my gesig, maar jy kan altyd maniere doen. Jy kan faces doen sonder om jou gesig te wys en jy kan jou gesig wys. Die derde stap is, jy antwoord navrae. So as jy ietsie opsit en jy kry iemand wat vir jou vra, "Jissie, hoe werk dit?" Dan gaan jy daai persoon antwoord. Wat so amazing is, wat Renet nou gesê het, is jy soek nie kliënte en die kliënte kom na jou toe. So jy antwoord nou daai kliënte wat na jou toe kom. En dan die vierde stap is jy moet nou daai advertensies gaan plaas op social media en jy gaan engage met mense. En dan die vyfde stap is jy gesels net met mense. Dis al wat jy hoef te doen. En jy ontmoet baie interessante karakter en dit is baie, ja, dis amazing vir mense wat ander mense wil ontmoet ook. En jy, ja, soos wat ek sê, jy geniet dit so baie, want jy ontmoet mense reguit oor Suid-Afrika online, of course. Maar dit is die basiese vyf stappe wat jy volg elke dag. So in daai vyf stappe vat jou hoe lank, Rashay? 2 ure. 2 ure. Jy deel dit op. Dis baie keer so 15 minute hierso, 20 minute daarso, 30 minute hierso, maar dit vat jou 2 ure 'n dag. Oh my word, so jy volg nou 'n 2 ure werksdag. Ja. Ja, dis baie lekker. Ek is over the moon. Okay. Ek dink die belangrike ding wat ons nou-nou oor gepraat het, is jy hoef nie kliënte te soek nie. Want ek dink baie mense is baie, hoe het jy gevoel hieroor? Jy hoef nie kliënte te soek nie. Is jy daai tipe salesperson wat Nee, hulle het met my beklei by die dierekliniek, want hulle sê, "Rashay, moet hierdie pakkie kos aan die kliënt verkoop. You need to sell it, girl." En ek sê vir myself, "I'm not a saleswoman. Ek weet nie hoe om dit te doen nie." So vir iemand wat glad nie agtergrond in dit het nie, vir my wat ek hoef nie kliënte te gaan soek nie, was vir my net soos, "Yes, sign me up." Ek wou dit baie graag gedoen het. Want jy trek hulle na jou toe, nê? So wat 'n groot verligting. Yes. Okay. Rashay, en hierdie van sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Praat gou met my daaroor. Almal is op sosiale media. Mense my ouderdom, mense jonger, almal is op social media. As jy kyk, almal het 'n foon in die hand. As jy na 'n restaurant toe gaan en jy sien 'n familie daar so eet, hulle almal het 'n foon in die hand. So, hoekom gebruik ons dit nie om ekstra inkomste te maak nie? Want almal is in elk geval op social media, almal is in elk geval op hulle fone. En gebruik dit to your advantage om 'n ekstra geldjie te kry waar jy dit nodig het. Want ons almal het 'n gap wat ons wil vul. So do it. Ek hou van daai "do it". So julle, ons verkoop 'n produk wêreldwyd, nê? Nee? En dis wat lekker is. So jy hoef nie aan jou familie of vriende iets te verkoop nie. You don't have to. Wel, jy kan as jy wil, maar jy hoef nie, want jy kan wêreldwyd bemark, nê? En mense het nou vertroue in aanlyn besighede, want dit is die toekoms en dis besig om te groei en jou verkoopsproses is outomaties. Want jy het 'n hele stelsel en 'n website wat vir jou opgestel is, gaan nou vir jou wys, en wanneer jou kliënte jou betaal, betaal hulle jou met PayPal, debietkaart, 'n kredietkaart of EFT, nê? Nee? En daai geld kom direk in jou eie rekening in wat gekoppel is met jou website. So daar's nie 'n maatskappy hierby betrokke wat jou uitbetaal nie. Jy bepaal basies jou eie inkomste. Jy's in beheer van jou eie inkomste. En ek hou so baie van wat Rashay gesê het. "Ek het my tyd verruil vir geld." Jy ruil nie meer jou tyd vir geld nie. Jy verkoop nie meer 40 ure elke week byvoorbeeld vir R30 000 'n maand nie. Nou verdien jy per transaksie. En dis die verskil. Rashay, so hoe voel dit om per transaksie te verdien? Dit is amazing, want waar ek aan die einde van die maand gewag het vir my salaris en bietjie my naels gekou het met my laaste week, want met my laaste week baie keer daai debiet orders afgegaan die 25ste en ek was betaal eers die 31ste of die 30ste. Dan kou ek my naels in daai laaste week, want ek moet wag vir my geld, maar ek kan per transaksie verdien. So ek kan elke week, elke dag, wat ook al dit mag wees, maar ek kan so verdien. En ek wil ook net by sê, met hierdie tipe besigheid, jy hoef nie te bedank en jou werk te los om hierdie te doen soos wat ek het gedoen het nie. Ek het net gesê, "Wow, ek stop die bus. Ek gaan nie verder werk nie. Ek gaan hierdie voltyds doen en my alles gee." Maar daar's baie mense wat 'n normale 8 tot 5 het wat ook hierdie geleentheid gryp en dit ook doen tussen hulle 8 tot 5. Want soos ek gesê het, jy kan 10 minute, 15 minute, 20 minute en dan pas jy dit in by 'n werksdag. Jep, ek dink is so belangrik wat jy daar sê, nê, want mens kan nie altyd, jy het 'n hengse kans gevat. Maar almal kan nie dit doen nie. So die beste is dan maar om in jou werk te bly, hierdie te doen as 'n tweede inkomste totdat jy vir jou spaarrekening opgebou het of totdat jy gesien het, okay, Ek het nou konstante inkomste wat inkom elke maand. Nou kan ek bedank, nê? Nee? Maar dit is 'n uitweg. Ek dink wat vir my so lekker is van jou vanaand, Rashay, ek dink jy bring vanaand hoop vir baie mense wat droom om te bedank en uit hulle situasie uit te kom, nê? Nee? Ek is baie bly. Okay, so kom ons wys gou-gou vir hulle die verskillende transaksies wat jy kan hê. Jy kan $1400 verdien met een transaksie, $900, $600, $300, $100 per transaksie en ons gaan nou vir jou wys hoekom. Onthou nou weer 'n keer, jy's in beheer van jou finansies, dis jou eie aanlyn besigheid. Jy het net een keer opstelkostes en jy het inkomste sonder enige uitgawes. So dis wat die Legacy Builder program vir ons doen, want dis 'n hele klaar opgestelde besigheid en 60 800 mense reg oor die wêreld gebruik hierdie stelsel. Nou dis belangrik vir ons om vir jou te sê, ons vat 'n 100% profijt elke keer wanneer ons 'n sale het. Nie 80 of 70% nie, 'n volle 100% profijt. Dis alles jou geld en dis baie lekker. Dis basies 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. En jy het geen ondervinding nodig nie. Ek dink baie keer dink mense, jy moet 'n aanlyn tipe persoon of 'n IT tipe persoon wees om so 'n aanlyn besigheid te begin. Rashay, hoe was jou ondervinding gewees voordat jy begin het? Hoorie, baie mense dink omdat ek bietjie jonger is, ek ken alles van tegnologie, maar mense, ek's 'n plaasmeisie. Ek ken nie hierdie goed van tegnologie nie. Ek beloof julle. So, ek was baie in die begin, was ek baie van, hoe gaan ek hierdie doen? Maar ek het agtergekom, hoorie so, dis eintlik baie makliker as wat 'n mens dink. En ek het agtergekom, weet jy wat nê, dit is okay, ek moet hierdie sê nê. Die verskil tussen iemand wat tegnologies gestremd is en iemand wat nie, kom ons sê, is die enigste verskil is jy moenie bang wees om 'n knoppie te druk nie. Okay? So as jy die rede hoekom al die kinders weet hoe die fone werk, is hulle druk al die knoppies. Want hulle wil agterkom wat dit beteken. So wat ek vir jou wil sê is druk net al die knoppies, moet net asseblief nie 'n knoppie druk wat sê bankrekening of geld of enigiets nie. Moenie daai knoppie druk nie. Maar druk al die knoppies om net uit te vind wat dit doen. En dis hoe jy leer hoe die tegnologiese kant werk. Okay. En jy het 'n hele e-learning kursus julle. So ons gaan nou vir hulle wys, maar dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat mense se lewens verander, nê? Nee? So soos Rashay gesê het, jy gaan stap vir stap leer en jy kan, dis trial and error soos wat jy leer. Jy hoef nie tegnies of hoog opgeleid te wees nie. Gewone mense bou nou inkomste aanlyn. Jy leer stap vir stap met e-learning in jou eie tyd. 3 uur in die oggend, 5 uur in die middag, net wanneer jy wil. En ons het twee klaskamers, ons het 'n wêreldwye Engelse klaskamer en ons het 'n Afrikaanse ene. Jy kan by al twee gelyk inskakel en by al twee gelyk leer. So wat het jy nodig? Hierdie is basies wat Rashay nou gebruik om haar rat race te ontsnap, nê? Nee? So eerstens het jy jou produk, as jy wil bemarking doen, jy het 'n produk nodig wat kwaliteit en kredietwaardigheid het. Jy het 'n webwerf nodig, dis jou aanlyn winkel. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways wat jou produk kan aflewer vir jou kliënte, 'n database vir jou bou en e-mails uitstuur. So dis wat jy basies nodig het om so 'n aanlyn besigheid te begin. Nou, dis wat jy kry in hierdie stelsel. Jy kry jou eie webwerf, Rashay het haar eie webwerf. Jy kry jou eie outomatiese stelsel met payment gateways wat as jy jou produk aflewer wat die geld in jou bankrekening gaan sit. Dan kry jy 'n hele e-learning program wat vir jou stap vir stap leer. Ons noem dit die blueprint plan met ook 'n besigheidsplan. Dis erg as jy 'n nuwe projek begin en jy weet nie mooi wat om te doen nie, maar hier het jy letterlik stap vir stap 'n besigheidsplan en dan kry jy ook lewenslange ondersteuning. Jy is nie alleen nie. Jy is in 'n klaskamer waar jy altyd hulp kan vra, tree vir tree gaan jy die pad stap. En dis basies die Legacy Builder program in 'n nutshell wat Rashay nou gebruik om inkomste te genereer van die huis af. So net gou-gou, wat is dit? Dis 'n lewende interaktiewe program met regstreekse afrigting, kinderbegeleiding, 'n gemeenskap wat floreer wat jou gaan ondersteun terwyl jy stap vir stap jou outomatiese aanlyn besigheid bou wat jou eie besigheid is, nê? Nee? So jy het twee komponente. Jy het aan die een kant jou program wat jou gaan leer en aan die ander kant het jy jou webwerf en jou outomatiese stelsel wat gaan hardloop. Rashay, het jy gesukkel om dit op te stel? Sorry, 'n bietjie opgebreek. My internet was bietjie sleg, sorry. Het jy gesukkel om dit op te stel? O nee, glad nie. No, not at all. Dit was easy peasy. Okay. Oh, dit is sommer lekker om na jou te luister. Nou jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil, net soveel soos wat jy wil. Jy leer verskillende vaardighede in die program. Jy gaan leer om hierdie program te verkoop. Jy gaan leer om affiliate marketing te doen. Jy gaan leer om jou eie produk te skep, social media monetization te doen as jy wil. Jy kan leer om vir ander besighede bemarking te doen. Jy gaan leer om digitale dienste te verskaf as jy wil. So dis 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. Nou, ek weet almal van julle gaan baie keer vra, is hierdie 'n piramideskema? Nee, dit is nie. Want dis nie 'n maatskappy wat verskillende vlakke het wat jy mense werf wat 'n kommissie aan jou uitbetaal nie. Dit is jou eie aanlyn besigheid. So jy bemark hierdie stelsel in plaas van om jou eie produk te skep aanvanklik. Jy bemark dit as 'n beginpunt, maar later leer jy om ekstra inkomste strome en produkte te skep soveel soos wat jy wil. So dis 'n hele nuwe reeks vaardighede wat jy gaan aanleer. En ek dink is belangrik om te sê, soos Rashay nou hier gesê het, sy doen hierdie nou van die huis af in plek van haar werk. Daar's meer as 8000 mense in Suid-Afrika wat hierdie klaar getoets het. So dis lekker om te weet as jy begin, weet jy hoef nie daai vrees te hê van gaan ek dalk misluk, werk hierdie? Dit werk vir 8000 ander mense in Suid-Afrika. Nou alles is klaar vir jou gedoen. Die plan werk. Jy kan binne 'n week opstel en jy kan begin verdien wanneer jy gereed is sonder enige risiko. Baie bemarkers verdien in hulle eerste week, party eers in hulle tweede maand. Dit hang af hoe vinnig jy aan die gang kom en hoe vinnig jy begin aktief raak in jou bemarking. Jy gaan leer in jou e-learning om dit te doen en jy kan kies om dit te doen teen jou eie pas. So dit maak nie saak wanneer jy daai eerste geld maak nie. Die punt is jy gaan jou eerste geld genereer. Kyk gou-gou hierso vir Elaine Swart. In ons klaskamer, $300. Sy sê dankbaar in groot letters. Ek is so bly vir die mamma wat vandag besluit het om haar en haar gesin se lewe te verander na finansiële vryheid. Ons God se woord is waar en hy loop die pad voor ons uit. Alle lof en eer aan my hemelse Vader. So jy het zero of minimale uitgawes, julle. Ek dink dit is belangrik om te noem, jou webwerf en jou stelsel hardloop op die gratis weergawe van System.io. So jy het nie uitgawes vir jou besigheid nie, jy het ook nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. Kyk gou hier vir Gerna Rousseau, $600, $100, $300 op een dag. Wat 'n seën om R17 000 in een dag te kan maak. Dankie Jesus vir die seëninge. So opgewonde vir die drie dames wie se lewens nou ook gaan verander. Kyk vir Tanya Volsher, $900 in een dag, een sale. Ek dink nie mens kan ooit gewoond raak aan die gevoel nie. 900 in een dag is 'n R15 000 transaksie en sy sê dis amper my hele maandelikse salaris. So jy kry jou tyd, jou vryheid en jou onafhanklikheid terug en dis soos 'n hele nuwe lewe. Nou, dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program en stelsel en dit word jou eie besigheid. Nou daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies en ons gaan hulle gou vir jou wys. Maar ek wil nou net gou vir Rashay vra. Rashay, wat is jou gunsteling gedeelte van hierdie nuwe aanlyn besigheid van jou in die Legacy Builder program? OK, daar's baie goed. OK. So, ek gaan 'n paar noem. My gunsteling gedeelte is dat ek kan besluit hoe my dag gaan lyk. En ek hoef nie meer te worry oor vir wat wag die dag vir my, want ek kan besluit wat gebeur. En ek is my eie baas, wat vir my baie lekker is. Ek kan kies met wie ek praat. As ek nie met hierdie persoon wil praat nie, dan is dit ook oké. Wat vir my baie belangrik is, is ek het myself teruggekry met hierdie program. My finansies is weer amazing. Maar vir my die grootste ding is dat ek kan ander mense help om ook dollars aanlyn te verdien. Dis vir my die grootste ding, is dat ek kan 'n mamma of 'n pappa of dalk 'n student help om ook dieselfde te doen as ek, om dollars aanlyn te verdien. En dit is vir my die beste goed van hierdie besigheid. Oh, wow. So met ander woorde, kom ons som dit gou-gou op. Jy het nie meer daai stres en daai werksure nie. Jy het nie meer daai salaris wat te min was nie. Jy kan nou per transaksie verdien op 'n weeklikse basis. Jy het jou gebalanseerde lewe terug, want jy kan 'n middagslaapie vang as jy wil. Jy doen waarvan jy hou wanneer jy wil, want jy werk van jou selfoon af. En dan die beste deel, soos jy sê, Rashay, jy help ander mense om ook hierdie te doen. Dit klink vir my soos die beste job in die wêreld. Wel, ek het altyd gedink die beste job in die wêreld is 'n ice cream taster. Jy weet, daai mense wat proe die roomys, maar ek dink hierdie van die koek. Ag jene. Oh, ek love it. Okay, kom ons wys net gou vir almal. So jy het vyf verskillende opsies, julle. Kom ons wys gou-gou vir julle. Die kleinste enetjie is die Launchpad, wat ideaal is vir beginners. Dis 'n $100 program. Nou jy het net 6 kliënte nodig en jy maak R10 000. Dan is daar die Passive Daily Pay Blueprint. Dis 'n 2 ure werksdag, onthou. In hom leer jy wat is daai 2 ure werksdag. Dis waar jy jou blueprint plan kry. So hy gaan vir jou 'n bietjie verder vat. Dis 'n bietjie groter stelsel met meer inligting, meer opleiding en 'n groter inkomstestroom. Nou as jy 4 Passive Daily Pay Blueprint stelsels verkoop, het jy R20 000 gemaak vir die maand, want dis 4 $300. Dan is daar die Digital Mastery program. Nou in hierdie program kry jy die twee kleintjies ingesluit. So jy het die $100, die $300 ingesluit. Maar hier gaan jy die kuns van digitale bemarking leer. Hier is meer inligting, meer opleiding hierin en dit vat vir jou 'n tree verder. Wat is die verskillende metodes waarop jy kan bemark? Hoe doen jy dit presies? Want die term bemarking het radikaal verander. Dis nie meer eers soos 2 jaar gelede nie. Ons noem dit nou attraction marketing en dis 'n kuns. As jy hierdie doen, gaan jy leer om ook vir ander besighede te kan bemark. Nou as jy met hierdie stelsel net 4 kliënte het, het jy al klaar R40 000 gemaak. Net 4 kliënte. Onthou nou, jy het nie 'n uitgawe nie. Jy het net inkomste, want jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie en jy het ook nie 'n koste vir jou webwerf nie. Dan is daar die Legacy Builder program wat vir lank die gunsteling was. Dis 'n $900 stelsel. Nou hy het die 3 kleineres ingesluit. Die een wat jy koop, het altyd die kleiner programme ingesluit. In hierdie stelsel kry jy nog meer opleiding. Jy gaan hier leer wat dit presies is om ekstra inkomste strome te skep op verskeie metodes, onder andere om jou eie produkte te skep. So hierdie stelsel was vir lank die gunsteling, want dit is wat die meeste van ons gebruik het om ekstra inkomste strome te skep, soos ek ook. Nou, as jy 4 sulke stelsels verkoop vir die maand, het jy R60 000 verdien. Dis 'n enorme klomp geld. Dan daar kom die nuwe gunsteling nou. Dis die Legacy Builder Bundle Pack. Dis die $1400 stelsel. Nou hierdie een is die nuwe gunsteling, want AI is die nuwe buzzword. Oral oor die internet hoor jy net die hele tyd, wat doen AI nou vir mense? Nou met die Bundle Pack gaan jy leer hoe om AI te gebruik om 'n besigheid te bou, hoe om inkomste te genereer, hoe om inhoud te skep, hoe om jou eie produkte te skep. Jy kan selfs content create met AI en hierdie gaan daai wêreld van AI vir jou oopbreek. So hierdie program is next level. Dis die nuwe gunsteling. So al die ander programme is ingesluit en dis hoekom ons dit noem die Bundle Pack. So met hierdie ene het jy 5 verskillende inkomstestrome in Suid-Afrika. Nou hy is $1400 en as jy 4 kliënte het op hierdie $1400, het jy R92 000 gemaak vir die maand. Dis 'n enorme bedrag geld. Julle, baie geleerde mense verdien nie hierdie klas inkomste nie. So baie mense vra, vanoggend het ek iemand gehad wat vir my vra, kan ek klein begin en later upgrade na 'n groter program toe? Right? So jy kan byvoorbeeld met die kleinste ene begin en later upgrade jy deur net die verskil in te betaal. Jy gaan die verskil inbetaal en weer 'n keer jou registrasiefooi betaal wanneer jy upgrade, maar jy kan jou profijt gebruik om te upgrade. So as jy byvoorbeeld van die $100 af wil upgrade na die $600 toe, dan gaan jy vir $500 verskil inbetaal en weer jou registrasiefooi. Nou, hoe begin jy? Kom ons gesels gou-gou daaroor. Hoe het Rashay begin? Jy het een keer opstelkostes vir jou besigheid, net een keer. So, jy koop jou program eerste, jy kies watter een jy wil koop, watter een van die 5 ook al vir jou nou gaan pas vir jou sak. Daai is jou bemarker se 100% profijt. En dis hoe jy ook 'n 100% profijt verdien. Die tweede stap, jy registreer met 39 of $69 een keer en daai is Michelle se fooi. Daai registrasiefooi gaan na Michelle toe terwyl sy die program geskep het en gebou het. Het ek en jy die voordeel om elke keer 'n 100% profijt te vat. Dan die derde stap, jy koop jou eie domein. Dit is tussen 15 en 38 dollar, is goedkoop. Dis jou website adres om jou website te host. Want onthou, jy het jou eie website nou wat gaan hardloop 24/7 vir jou. So jou deurbraak is letterlik in jou hand, want al hierdie doen jy van jou selfoon af. En dan bedryf jy dit ook van jou selfoon af. So dis so maklik en eenvoudig soos dit. En dis wat jou in staat stel om van enige plek af te leer. So hoe gaan ons jou ondersteun? Wanneer jy jou program koop, die persoon wat jou vanaand uitgenooi het, sal jou help om jou program te koop en daai persoon gaan jou mentor word. Soos Rashay ook vroeër vanaand gesê het, sy het 'n mentor wat haar hand gevat het en haar gehelp het om haar besigheid op te stel. Nou net so gaan die persoon wat jou vanaand uitgenooi het ook jou mentor word en saam met jou die pad stap en vir jou help. Maar boonbehalwe jou mentor, gaan jy ook kan inskakel in twee verskillende aanlyn klaskamers in. Die Engelse ene van Michelle wat wêreldwyd is en ons Afrikaanse ene. Twee van hulle. So in albei daai Afrikaanse klaskamers gaan jy enorme inhoud kry en geweldig baie hulp kry deur mense wat al klaar suksesvol is. As jy byvoorbeeld in enige een van daai klaskamers vandag 'n vraag vra, het jy sien 5 mense, partykeer 20 mense wat jou antwoord. Dis fantasties, want jy's altyd in die teenwoordigheid van die oplossing, want jy's omring met mense wat al klaar suksesvol was. Nou ons het nou onlangs begin met 'n dollar deurbraak in 30 dae. En wat dit beteken is, jy kyk gou-gou, soos Rashay gesê het, elke oggend 'n 10 minute opleidingsvideo op jou foon. Dis 'n app wat jy download op jou foon. So jy kan dit terwyl jy werk toe ry, kan jy dit gou aansit hier langs die kant en gou luister. Maar jy kry gou 'n 10 minute opleiding in die oggend wat vir jou verduidelik waarop moet jy fokus vandag, wat se inhoud om te skep vir die dag. Jy het duidelike stappe op daai stelsel van jou en dit help jou om gefokus te bly. Dan het jy al jou opleiding wat vir jou lei en jy moet net dit gebruik. So dis ons dollar deurbraak in 30 dae en jy is nog betyds om dit saam met ons te kom doen. So jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste. Dis absoluut jou keuse met watter stelsel jy wil begin. Die 100 dollar, die 300, die 600, die 900 of die 1400 dollar. Daar waar jy nou is wat vir jou kan werk. So baie mense vra ook altyd hierdie vraag, gaan dit winsgewend wees om met die kleintjie te begin? Natuurlik, want met daai klein stelsel kan jy al klaar met 6 kliënte R10 000 'n maand verdien en dis verskriklik baie geld as jy in die moeilikheid is. So kyk gou hier julle, daar's in die 30 mense in Suid-Afrika wat al oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer het. Deur basies die meeste van hulle het aanvanklik begin met die 900 dollar program. En as jy daai 900 dollar program 57 keer vir of as jy daai program koop, koop jy hom vir R17 500. As jy 'n miljoen rand in inkomste genereer, het jy daai geld 57 keer teruggekry. So ek sê altyd vir mense, wat is jou risiko? Jy het nie risiko behalwe net jouself wat nie gaan opdaag nie. Wanneer jy jou program koop, met jou eerste sale maak jy jou geld terug. En jy gebruik hom mos nou gratis, so jy het elke maand net inkomste. Nou dis hoekom families hierdie risikovrye stelsel kies, want dit help hulle om van enige plek af te begin geld verdien aanlyn. Nou onthou nou, soos wat Michelle nou hier vir ons geleer het, daai golf het gearriveer. Teen 2030 is hierdie 'n 1.2 triljoen dollar industrie en jy kan saam met ons kom deelneem aan dit. Nou as jy nou vanaand wonder of hierdie vir jou gaan werk. Jy kyk dalk nou na Rashay en jy dink, ek is nog nie seker of dit vir my gaan werk nie. Dan wil ons jou uitnooi, kom kuier in ons klaskamer. Jy is baie welkom. Jy kan 'n 7-day free trial kry om te kom loer hoe werk hierdie. En eers 'n ondersoek instel en eers gou kyk, sal dit vir jou werk? En aan die einde van die 7 dae, jy het 7 dae gratis, aan die einde kan jy 'n 10 dollar subskripsiefooi betaal. Dis goedkoop, is R168 en dan kan jy 'n kans kry om jou eerste 100 dollar te verdien wat omtrent R1600 is en ons gaan jou wys hoe om dit te doen. So elke keer as jy iemand uitnooi in ons klaskamer in en sê, hoorie, kom kyk gou-gou, hier's 'n klomp mense wat nou dollars verdien in Suid-Afrika van hulle selfone af. Jy moet dit kom uitcheck. Elke keer as jy dit doen, dan kry jy 5 dollar kommissie. En nie net eenmalig nie, elke maand. En raai wat gebeur? Die meeste mense wat in ons klaskamer kom, bly. Hoekom? Want hulle wil dollars verdien aanlyn. So dis 'n Google app. wat jy download op Google Play Store. Ons stuur vir jou eers die registrasie, so jy kan vir die persoon vra wat jou uitgenooi het vanaand. Hulle sal vir jou die Google app of die registrasie link stuur. Jy gaan klik op die link, jy registreer, jy download die app en daar is jy. So ek het 'n rukkie terug, en ek vertel hierdie storie oor en oor, het ek 'n mamma gehad wat gesê het ek is agter met my skoolfonds. En ek sê toe vir haar, dis baie maklik. As jy 37 mense uitgenooi het net in ons klaskamer in om te kom kyk hoe werk hierdie, dan het jy al klaar $185 verdien. Dit is R3000. Daar's jou kind se skoolfonds en daai gaan jy maak elke maand, nie eenmalig nie. So daar's al klaar 'n R3000 ekstra vir jou. Dan het ek 'n rukkie terug ook met iemand gepraat, 'n vroutjie wat vir my gesê het, "Renet, my salaris is R8000 'n maand." En ek sê toe vir haar, "Weet jy wat? Ek weet nie hoe kom jy uit met R8000 'n maand nie, want ek kon nie eers uitkom met 15 nie. Ek was konstant in die moeilikheid gewees." En ek sê toe vir haar, "Weet jy wat? Jy kan met hierdie Legacy Builder program, kan jy 100, 300, 600, $900 verdien met een transaksie. Dan het jy daai salaris, 'n maand se salaris gemaak met een transaksie, maar selfs net in ons klaskamer, sonder om die program te koop, as jy 100 mense uitgenooi het oor tyd, gaan hierdie klaskamer vir jou R8000 'n maand uitbetaal in plaas van om te werk vir 'n maand se salaris." So dis eintlik so maklik en eenvoudig. So ons nooi jou uit, kom kuier vir daai 7-day free trial en kom kyk 'n bietjie hierdie kat uit die boom uit. Jy gaan sien wat is passiewe inkomste, hoe werk digitale produkte, wat is digitale bemarking, hoe werk hierdie Legacy Builder program waarvan Rashay nou gepraat het, wat is die 2 ure werksdag en skep jou eie produkte. So nou wil ek jou uitnooi. Boek vir jou 'n Wi-Fi en 'n video call met die persoon wat jou uitgenooi het vanaand, wat jou bemarker en jou mentor is. En vra vir hulle om vir jou presies te verduidelik. Jy het dalk nog vrae. Ons het dalk nie al jou vrae geantwoord nie. Jy kan ook vir hulle vra om vir jou 'n demo te doen. En hulle gaan vir jou help om daai laaste vrae te antwoord. Maar voordat ons afsluit, wil ek net gou-gou vir Rashay vra. Rashay, vir daai persoon wat nou nog hierna kyk en dink, "Oh my word, ek is nog steeds 'n bietjie bang en skepties." Watse raad sal jy vir daai persoon gee voordat ons afskakel? Ek was ook verskriklik bang geweest in die begin. Ek het hierdie ding uitgekyk vir 'n baie lang tyd en ek het eers in die begin gedink, "Jis, hierdie is 'n vet scam. Ek gaan al my geld verloor." Maar ek het toe daaroor gaan bid en ek het met my bemarker gepraat en jis, ek het al gepla, julle, ek het al gepla. En ek het baie vrae gehad en sy het al my vrae geantwoord, sy was baie geduldig met my gewees. Maar toe ek in die ding inkom, toe was ek baie verlig gewees, want ek het agtergekom, hey, dis eintlik nie so moeilik nie, en ek het ook agtergekom jy hoef nie perfek te wees om hierdie te doen nie. Jy hoef nie alles te weet om hierdie te doen nie. So dit is my raad aan jou. Spring in hierdie ding in, gaan bid daaroor, praat met jou bemarker, doen jou navorsing as jy moet maar vat daai leap of faith om hierdie te doen, nie net vir jouself nie, maar ook vir jou gesin. Want hierdie is ook dalk vir jou 'n kans om jou gesin op te bou en meer te gee vir jou gesin. Dit is my doelwit in die einde van die dag. Ek sal nie getroud nie, so dit is my doelwit om genoeg geldjies eendag te hê sodat ek nie hoef te worry oor daai tipe goed later nie. So hierdie is dalk jou kans om te doen. So dit is my raad aan jou. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy hoef nie alles te weet nie. Jy hoef nie hierdie tech savvy persoon te wees nie. Al wat jy hoef te doen, is letterlik net in te spring. Dankie, dankie, dankie vir daai, Rashay. Dis super cool. So laaste ding voordat ons afsluit, julle, daai droom wat in jou hart is, you got to fight for it. Jy moet veg vir daai droom. Dalk, wat is jou droom vanaand? Dalk is dit om jou familie met vakansie te vat vir die eerste keer in 'n lang tyd hierdie Desember. Ons as 'n gesin, ek dink ons het vir so iets soos 8 jaar gegaan wat ons nooit met vakansie was nie, want ons kon dit nooit bekostig nie. Maar toe ek hierdie begin doen, toe kan ek vir die eerste keer in omtrent 8 jaar, dink is meer as dit, vir ons daai eerste vakansie betaal. So of dalk is dit vir jou net om skuld te betaal, of dalk is dit vir jou net om die kinders meer te kan bederf. Wat dit ook al is, veg vir daai droom wat in jou hart is en dan boek daai Wi-Fi of video call, gaan oor in aksie, soos Rashay gesê het, pla jou mentor, pla jou bemarker en sê, "Help vir my, verduidelik vir my hoe werk hierdie." Baie baie dankie julle. Dankie dat julle tyd saam met ons gespandeer het en ek hoop ons sien vir julle in die online space. Rashai, baie dankie vir jou oulike storie vanaand. Dankie dat jy dit met ons gedeel het op so 'n oulike, warm manier. En ek hoop jy gaan nog baie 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 suksesvol wees. Dankie vir jou. Baie dankie en baie dankie dat ek my storie met julle kon gedeel het. Ek het dit baie geniet. Dis hy, julle, hoop ons sien vir julle binnekort in die online space en met daai eerste dollars wat julle verdien het. Mag julle 'n lekker aand hê en voor jy gaan slaap vanaand, kontak gou-gou jou bemarker en boek daai afspraakie.